wanneer die lewe jou herkoms en toekoms probeer ontspoor. Hoor mooi. Wanneer die lewe jou herkoms en jou toekoms probeer ontspoor, word ek en jy gekonfronteer met wie ons is en waarin ons op pad is. Is dit nie waar dat 2020 het bietjie ons wêreld kom ontspoor nie? 2020 hierdie jaar het ons wêreld onderstebo kom gooi en daat goed ons pad gekom wat ons nie noodwendig gesien kom het nie. Daat goed in ons pad gekom waar ons nie lekker weet waar het vandaan kom nie. 2020 was tot dusver vir baie mense nie een goeie jaar nie. Wie het een great jaar beleef, kan ek sien. Hier is so'n paar wat sê, ten spuite van hierdie uitdagende goed, was dit steeds my een goeie jaar. Maar die waarheid is, daar is soveel ouens wat in hierdie jaar hulle werk verloor het, besighede wat toegemaak het, verhoudings wat skade gelei het, huwelike wat skade gelei het, mense wat hulle huise verloor het, skole wat toe moes maak hierdie jaar, dat 'n klomp goed in jou wêreld gebeur en in my wêreld gebeur, en dit het die potensiaal om ons te ontspoor. Sê, ek gaan nou net die woord saam met my ontspoor. Dit het die potensiaal, maar dit beteken nie, dit het dit reg gekry nie. Ek dink die vyand het probeer om ons te pootjie in hierdie jaar ons onder te kry, maar Godse kinders het altyd 'n manier om op te staan en te triomfeer. Kan ek 'n amen kry op dit? Yes, ons het 'n manier om op te staan en te triomfeer. Nou, ek gaan kort met jou praat vandag. Ek het hierdie week het ek 'n lumber punch gehad. Ek weet nie wie het al 'n lumber punch gehad nie. So dit is nou nogal 'n uitdagende een, swai. Hy lek nog so bietjie in my rug, so ek, maar ek het besluit, ek moet hier wees vir oggend, want ek moet hierdie woord vir jou bring. Jy moet hierdie woord hoor, want God wil met jou praat vir oggend. So, ek staan hier met 'n groot stuk geloof, en ek wil vir jou woord gee, want ek weet, God wil met jou praat. Nou die waarheid is, as jy gaan kyk, in Genesis het God se volk hulle eie 2020 beleef. Was God se volk op 'n baie, baie uitdagende plek geweest, op 'n slegte plek, op 'n moeilike plek. En ons sien dat Moses was nie op 'n goeie plek nie. En God se volk was op 'n uitdagende plek gewees. Dit wat baie mense vandag hier en reg oor ons land, reg oor die wêreld op 'n uitdagende plek is. En as jy gaan lees die hele gedeelte van Moses en waar sy journey begin het, sien jy dat voordat Moses op 'n slegte plek was, was God se volk op 'n slegte plek. En hulle het nie geweet hoe vorentoe nie en hulle het 'n leier gekort. En God het vir Moses opgerig. En Moses is gebore en in daardie tyd in die Egiptenare het die Israeliete onder dwangarbeid gehad in Egipte. Julle ken daardie verhaal. Ek hoef nie die hele verhaal te vertel nie. En hier word Moses gebore en God het hom bestem as die nuwe leier vir sy volk. God het hom bestem om voor te loop en Moses word gebore en die koning van Egipte besluit dat boonbehalwe dat hierdie volk reeds God se volk onder dwangarbeid is en so hard moet werk, moet al die seentjies doodgemaak word. En ons sien hier word Moses gebore en hy word in 'n mandjie gesit met die hoop dat iemand ergens hom gaan optel, dat hy veilig gaan wees, dat hy nie gaan sterf nie. En hier moet Moses se ma hom toedraai en sy het 'n mandjie geweef en sy het hom in die mandjie gesit en sy het hom in die Nyl laat afbeweeg. En ek weet nie of jy jouself al ooit in jou lewe
in so 'n mandjie bevind het nie. 'N onbekende mandjie. 'N onbekende pad. Alhoewel hy 'n baba was, het God geweet dat hierdie is Moses se journey en Moses se geloofstorie van hoe hierdie diensmeisie hom uit die water uitgehaal het en hom na die paleis toe geneem het, gaan 'n geloofstorie word in die eeue wat kom. En ons almal bevind ons soms soos Moses in 'n mandjie op pad na die onbekende. Dis die waarheid. En al het jy 'n goeie 2020 gehad, gaan 2021 of 2030 dalk vir jou anders uitsien, maar ons almal bevind ons een of ander stadium in 'n onbekende mandjie, op 'n onbekende rivier, op pad na 'n onbekende bestemming. Wie weet waarvan ek praat? Dalk is daar goed in jou lewe wat jy aanpak op hierdie oomblik. En dis vir jou onbekend. Jou finansies is onbekend. Die uitkoms van jou finansies, die uitkoms van jou werk is onbekend. Jy weet nie hoe gaan hierdie jaar vir jou uitspeel nie. Jy's op 'n onbekende plek. Lees ons in die woord van die Here dat God het bonatuurlik toegelaat dat Moses veilig uit hierdie rivier gehaal word, veilig uitgehaal word. Wat is die eerste les wat jy vandag moet hoor? Dat God is in jou mandjie. God is in jou onbekende mandjie. Maak nie saak hoe sterk jou mandjie is, geweef of nie goed geweef is nie. Dit maak nie saak hoe sterk die strome van die Nijlrivier is nie. God is in jou mandjie. God is saam met jou in jou rivier. Hy is saam met jou in jou journey en jy is nie alleen nie. Verstaan jy altyd jou journey? Nee. Verstaan jy hoekom en jy hierdie mandjie moet lê? Nee. Verstaan jy hoekom en jy op die Nijl moet wees en die rivier jou afvat na onbekende plekke? Nee. Maar as ek en jy op die plek kan kom wat sê, ons vertrou God want ons weet hy's in ons journey, gaan ons okay wees. Al vergeet jy enigiets anders wat ek vandag sê en jy onthou net dit, het jy die belangrikste gehoor vandag. God is in jou story. En was het nie toevallig dat die diensmeisie hom uit die water haal nie? Was het nie toevallig dat die diensmeisie Moses se moeder self voorstel as vroedvrou nie? Is het nie ironies dat Moses se ma ten spyte van die feit dat sy hierdie wiegie geweef het en haar seentjie laat gaan het, het God bonatuurlik haar seun vir haar teruggegee en sy die voorreg gehad as ma saam met die diensmeisie om Moses groot te maak? Is God nie amazing nie? Is hy nie amazing nie, dat hy dit lank bestem, dat hierdie spesifieke diensmeisie na hierdie mandjie sal kyk en sê, maar ek ken mos hierdie seentjie, dis mos Moses, en ek ken sy ma, en bonatuurlik gaan haal sy die moeder van Moses, en sy kan die voorreg om haar kind groot te maak. God is in jou journey, en jy verstaan nie op hierdie oomblik hoekom goed gebeur nie, jy verstaan nie hoekom jy in die vloed is nie, jy verstaan nie hoekom jy in die mandjie is nie, jy verstaan nie hoekom jy is waar jy is nie, maar God weet, en ek en jy moet op die plek kom waar ons hom vertrou en sê, ten spyte van dit wat in my wêreld gebeur, gaan my uitkoms my goed wees, want God is in my journey. Ek lees vir jou Jeremia 29 vers 11. For I know the plans I have for you. Wil jy nie vir die ou langs jou kyk en vir hom sê nie, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper, sê dit, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future.
Dis God se planne vir jou. Sy planne vir jou is nie teëspoed nie. Sy planne vir jou is nie verliese nie, maar God het goeie planne vir jou. God het goeie planne vir jou. En ek sê weer, al beleef jy dit nie, al ervaar jy dit nie, al sien jy nie, God is besig met 'n groter prentjie. God is besig om te werk agter die skerms. God is besig om te werk en God gaan vir jou deurkom, want daar's geen manier wat God jou op die Nyl sal laat afvaar in 'n mandjie wat hy toegelaat het vir jou gewieg is en hy bring jou nie veilig aan die ander kant nie. Hoor wat sê die Here, en ek voel dit profeties om dit vir jou te sê vandag. Die Here sê, ek vat jou veilig tot aan die ander kant. En dit wat jy nou sien en dit wat jy nou beleef is net vir 'n oomblik en dit gaan verander binne die volgende paar ure, binne die volgende paar dae, binne die volgende paar weke, binne die volgende paar maande, want ek is jou God. En ek ervaar die Here praat profeties vanoggend met mense nou in hierdie plek. En ek weet hierdie diens draai heeltemal anders, maar dit is hoekom ons se Heilige Gees het om ons anders te lei. So wat het God? God het 3 goed gedoen vir Moses. En ek wil daardie 3 goed vinnig vir jou slot vandag. In die eerste plek, God het hom beskerm. Partykeer het God nodig om jou een kant te sit, om jou te beskerm. Hoor mooi, partykeer haal God jou uit die skare uit die massa uit. Partykeer laat God sekere goed in jou lewe toe, want die Here wil jou beskerm, want hy sien en hy weet wat jy nie sien nie en jy nie weet nie. En daarom haal God jou uit die skare uit. Hy sit jou een kant en jy verstaan dit nie. Maar die Here sê, moenie bekommerd wees nie, moenie vrees nie, ek sal jou beskerm. Ek sal jou beskerm en daar sal nie 'n haar van jou kop afval nie. Jy sal nie 'n haar verloor nie. Jy sal nie 'n selletjie verloor nie. Jy sal niks verloor as ek nie daarvan weet nie, sê die Here, want ek is jou pa en ek is jou God. Ek plaas jou in my mandjie. In my mandjie wat ek vir jou gewewe het, sê die Here, en ek sal jou beskerm en ek hou jou toe en ek hou jou vas en jy gaan okay wees. Vir wie is hierdie woord vanoggend? Die Here sê jy gaan okay wees. Jy moet net toelaat dat hierdie stroom jou vat. Het jy al ooit teen die stroom probeer swem? Jy maak jouself moeg. Die Here sê, moenie langer teen die stroom probeer swem nie. Laat toe dat die stroom jou vat, want dis my stroom. Ek het hierdie stroom geskep. Ek het hierdie mandjie geskep. Ek het hierdie journey geskep. Ek het hierdie dag geskep. En jy moet net toelaat, maar ek vat jou. Ek vat jou. Ontspan net. Geniet die journey. En jy gaan veilig op die perfekte plek gaan jy opland, sê die Here. En jy gaan uit jou mandjie uitgehaal word en jy gaan verhef word en ek gaan jou koning maak en ek gaan jou uit jou situasie uithaal omdat ek jou op 'n beter plek wil sit, sê die Here. Daarom het ek nodig om jou in die geloof in 'n mandjie te sit op 'n geloofspad wat vir jou onbekend is. Is 'n geloofspad wat jy nie ken nie. Jy ken nie die uiteinde nie, maar ek ken die uiteinde, sê die Here, want ek is in jou mandjie. Is dit nie amazing dat Moses land op in die paleis waar hy nie soos die res van die Israeliete buite geskool word deur vroedvroue en ander mense nie. Hy kry die beste opleiding. Hoor mooi. Hy kry die beste
opleiding in die paleis van die koning. Die slimste mense leer hom, onderrig hom. Die slimste wetenskaplike mense in daardie tyd het hom onderrig. Hy het alles geleer wat hy kon leer uit die geskrifte uit die boeke uit. Hy het die beste leermeesters gehad. En die Here sê, jy verstaan nie jou journey nie, maar ek is besig om jouself te leer. Ek is besig om jou toe te rus. Ek is besig om self vir jou die pad te wys. Jy het nie nodig om na mense te hardloop en te wonder hoe vorentoe nie. Ek gaan jou self leer. En hoor mooi, waar die koning gebly? Die koning het in die paleis gebly. En die Here sê, ek het jou in hierdie mandjie gesit en ek het jou die rivier afgestuur dat jy op die veilige plek moet kom waar ek is. En ek het jou uit jou mandjie gevat en ek kom sit jou in my paleis. In my paleis. En ek leer jou self, sê die Here. Ek laat nie toe dat die vroedvroue jou leer nie. Ek leer jou self, die beste mense, die beste opgeleide mense stuur ek oor jou pad en dit is my Heilige Gees om jou op te lei en jou toe te rus en jou alles te leer wat jy nodig het om te weet oor jou journey. As jy gaan lees oor Farao en oor die Egiptenare, was hulle ver voor in tegnologie. Hulle was een van die blinkste volk gewees as dit kom by wetenskap. Hulle was die ouens wat goed eerste uitgevind het en ontwerp het. Van die slimste mense was daar en God het toegelaat dat Moses geleer word op die slimste plekke van die lewe. En niemand het sy journey verstaan nie. Niemand het verstaan hoekom hy in hierdie mandjie is nie. Hy kon verdrink het, die wiegie kon omgeslaan het, 'n viskolom opgeëet het, dalk 'n krokodil gewees het, wie weet, maar die Here het hom beskerm, die Here het hom geskool. Hoor mooi, die res van God se volk het geleer om bakstene te bou, maar nie Moses nie. Moses het nie geleer om bakstene te bou soos die res van die Egiptenare nie. Die Egiptenare het Moses geleer alles wat hy nodig het om te weet. Baie meer as om bakstene te bou. Jy sien, die Here haal hom uit. En soms haal die Here jou uit jou situasie uit, omdat God vir jou 'n beter situasie wil skep. Ek ervaar nie, die Here praat vanoggend met iemand profeties en sê, die Here sê, hoekom bly jy langer in hierdie verhouding? Hoekom is jy langer in hierdie abusive verhouding? Want dis nie van my af nie. Dit was nog nooit van my af nie. Jy's in hierdie abusive verhouding waar jy abused word, waar jy gebreek word, waar jy afgekraak word. Die Here sê, ek wil jou uithaal, ek wil jou op 'n veilige plek sit, ek wil jou in 'n veilige mandjie sit, ek wil jou self skool, ek wil jou self beskerm, ek wil jou self uithaal, ek wil jou self toerus, ek wil jou self alles leer oor my woord. Jy het nodig om saam met my die Nyl af te vaar. Jy het nodig om te let go, en ons sien dat die woord van die Here het vir Moses geroep en hy het hom alles geleer. Hier kom Moses in die paleis en hy word groter. Hy het nie 'n gewone kleed aan nie. Hy het die kleed van 'n prins aan. Want die Here sê, wanneer jy jou journey saam met my gestap het, wanneer jy jou journey klaar gemaak het, wanneer jy my vertrou het met hierdie journey van jou, gaan ek jou nie die kleed van 'n slaaf gee nie. Ek gaan jou die kleed van 'n prins gee.
Ek gaan jou die kleed van 'n prinses gee, sê die Here. Ek gaan nie vir jou 'n versleete vuil kleed gee wat jy so met 'n tou gaan vasbind nie. Ek gaan vir jou die beste gee uit die paleis uit. Ek gaan vir jou die beste gee uit my hart uit, want dit is my hart vir jou, die heel, heel beste. Jy sien, baie mense loop daar buite rond. Hulle lyk soos prinse, maar hulle leef soos boemelaars. Die Here sê, jy mag dalk vir ander minderwaardig lyk, maar in my oë is jy 'n prins. In my oë is jy 'n prinses. In my oë is jy belangrik. Hoor vandag, jy's belangrik, my seun. Jy's belangrik, my dogter. Vir my is jy die heel mooiste. Jy is die heel beste. Ek kan jou nie vergelyk met enigiemand anderste nie, want ek het jou geskep. Jy is uit my hand uitgeformeer. Jy sien, baie ouens loop daar buite. Hulle dink hulle is konings, hulle is prinses, hulle is prinsesse, maar hulle is niks nie, want hulle ken my nie. Maar wanneer jy my ken, en wanneer ek instap in jou lewe, verander ek jou in 'n prins. Ek verander jou in 'n prinses. En ek gee vir jou nuwe skoene aan jou voete, en ek gee vir jou 'n nuwe kleed, en ek sit 'n kroon op jou kop, en ek skep jou, en ek herskep jou, en ek leer jou alles wat jy nodig het. Vir wie is hierdie woord vandag? Dis so, so profeties. Die Here sê, daar's baie mense daar buite wat lyk soos konings. Hulle lyk soos prinsesse, but they are so confused. Maar wanneer Jesus instap, vat hy elke vorm van verwarring weg. Hy vat elke vorm van vrees weg. En miskien is jy vandag gevul met verwarring. Miskien is jy gevul met vrees. Miskien is jy gevul met onsekerheid oor jou toekoms. Die Here sê, wanneer ek instap, verander ek alles vir jou, en ek sal stelselmatig jou prentjie vir jou aan mekaar sit. En ek sien vanoggend 'n groot puzzle, en ek sien hierdie puzzle is die mekaar, en hierdie puzzle maak nie sin nie. En die Here sê, kyk, ek is besig om jou puzzle te bou. Kyk, ek het reeds begin die hoekstene vorm. Ek is reeds besig om hierdie prentjie aan mekaar te sit. En jy moet nie langer vrees nie. Ek ervaar nie, die Here sê profeties, jy sê, Here, ek weet nie hoe vorentoe nie. My finansies laat dit nie toe nie. Ek kan nie verder bou nie. Ek kan nie hierdie besigheid verder vat nie. Die Here sê, laat my toe om jou bladsy vir jou te bou. Laat my toe om jou puzzle vir jou te bou. Ek is besig, sê die Here. Al wat ek van jou vra vandag, is dat jy my sal vertrou. Ek is besig om jou hoofstuk vir jou te skryf. Ek is besig om jou boek vir jou te skryf. Vertrou my, sê die Here. En jy gaan oor 'n paar jaar terugkyk, en jy gaan na jou journey kyk, en jy gaan nie jou journey verstaan, en jy gaan sê, Here, kyk wat het U gedoen. Die Here sê, ja, ek is besig. Vertrou my, soos wat Moses se ma my vertrou het. Vertrou my, laat ek jou veilig aan die ander kant sal bring. Hier kom Moses, en hy word gekonfronteer met een van die grootste goed in sy lewe. Is jy 'n Hebreër of is jy, Moses, 'n Israeliet? Jy sien, hy is gebore Hebreër, maar hy word groot in die paleis van die Egiptenare. En hy raak ouer, en hy kyk eendag by sy venster uit, en hy sien hoe 'n Hebreër en die Egiptenaar veg. En hy weet, vandag is die dag wat ek moet kies wie ek wil wees. Is ek 'n Egiptenaar of is ek 'n Hebreër? Jy sien, ek is 'n Hebreër van bloed, maar ek het groot geword tussen die Egiptenare. Ek het groot geword in die paleis. En soms laat die lewe toe dat ek en jy vergeet wie ons is. Soms gebeur die wêreld en goed kom oor ons lewenspad wat ons nie verstaan nie, en ons vergeet wie ons is. Ons vergeet wat die Here oor ons sê. En daardie oomblik toe hy by sy venster uit
kyk en hy sien hierdie Hebreër en hy sien hierdie Egiptenaar en hy sien hierdie geveg wat fisies voor hom plaasvind, moes hy kies. En die Here sê, jy moet vandag kies, is jy in of is jy uit? Is jy vir my, is jy 100% vir my koninkryk, of is jy uit? Jy maak daar die keuse vandag in jou gees, want die keuse wat jy gaan maak, gaan jou toekoms bepaal. Die keuses wat jy gaan maak, gaan jou toekoms bepaal. En as jy hierdie hele geskiedenis gaan lees, dan lees ons en ons leer dat Moses het die Egiptenaar doodgemaak. En die Bybel leer ons, hy het hom begrawe. Jy kan net vorentoe gaan as jy jou gisters begrawe. Jy kan net vorentoe gaan as jy die pyn en die seer van jou verlede begrawe. Jy kan net vorentoe gaan as jy vergewe. Jy kan net vorentoe gaan as jy gaan vryspreek. En dis een van die lesse wat Moses moes geleer het. Hy het nodig gehad om te let go. En baie van ons, die lewe het ons hart geklap. Die lewe het jou seer gemaak. Mense se woorde het jou gepynig. Mense se dade het jou seer gemaak. En jy sit met hierdie seer hier binne in jou. En dalk sit jy met 'n stuk onvergifnis. You need to let go, sê die Here. Jy kan nie vorentoe gaan nie. Jy gaan nie in jou destiny kan instap nie. Jy gaan nie die uitkoms kan sien nie. Jy gaan nie sien wat ek vir jou bestem het en vir jou bepaal het en vir jou gedroom het as jy dit nie laat gaan nie. En die Here sê, jy kan nie jou gisters oppervlakkig begrawe nie. Want die wind kom en die winde van die lewe gaan waai en het gaan die ou grafte oopmaak. En al die geraamtes gaan uitsteek. Die Here sê, begrawe jou gisters, begrawe jou pyn en jou seer so diep, dat het nooit weer opgegrawe kan word nie. Hierdie is vir iemand vanoggend. Die Here sê, let go, let go, let go, begrawe dit diep, diep. Diep, want elke keer wanneer jy toelaat dat die wind van die lewe bo oor dit waai, kom ons ou skeletons, ons ou geraamtes kom op en dit skree vir ons en dit roep vir vergelding. Die Here sê, let go, let go, let go. Vir wie is hierdie woord? Vir wie is hierdie woord? Ons sukkel met vergifnis, is dit nie waar nie? Ons vergewe vandag, môre is ons back to square one. Ons vergewe en oor 'n week word jy gekonfronteer met dieselfde pyn, met dieselfde seer. En die vyand kom en hy gooi dieselfde beeld na jou kant toe, oor en oor en oor. Maar ergens moet ek en jy op die plek kom waar ons vergewe. Ons spreek vry. Ons let go. Ons let go. Die Here sê, jy kies vandag wie jy wil wees. Hier is 'n groot woord. Hier is baie anders as wat God vanoggend met my gepraat het. Ek voel die Here is besig om ons te lei op hierdie oomblik en ons moet gehoorsaam wees aan sy Heilige Gees. Amen. Wat sak het my ligte, Kobus? Ek ervaar regtig God het vanoggend met mense gepraat. As jy nodig het om iemand te vergewe, wil ek vir jou vra om nou bold op te staan. En te sê, ek kies om te vergewe. Maak nie saak wat het is, hoe diep het is nie. Die Here lei ons anders. Die Here lei ons anders vanoggend. Ek het gedog ek gaan 5 minute praat. God werk anders. Sy Heilige Gees is soveel groter, soveel sterker, soveel meer dinamies. Wil jy nie vir 'n oomblik net jou hand opsteek as jy staan? Dalk het jy dit nog nooit van tevore gedoen nie. En net bal sê, Here, ek vergewe.
Ek kies om te vergewe. Ek kies om te let go. Ai, ek weer is staf. Kom help my. Ek wil hê jy moet dit sê, ek vergewe. Ek vergewe. Ek wil hê jy moet daai naam noem. Noem daar die individu se naam. Noem haar naam, noem sy naam. Sê ek vergewe jou, want jy het my seer gemaak, het my te na gekom, het my in die rug gesteek. Jy het van my gesteel, het my vreugde gevat, het my blydskap gevat. Ek kies vandag, om jou te vergewe, al kos dit my lewe. Dit is see, dit is diep, maar ek kies vandag om nie terug te kyk nie. I let go in the name of Jesus. Let go in the name of Jesus. Here, ek ervaar dit, u wys my, hier is wortels wat baie diep gegrond is. Here, hier is wortels wat diep, diep, diep is. En mense kan op hierdie oomblik nie hierdie wortels uitruk nie. Ek wil nou bid, Heilige Gees, dat u sal ingryp en dat u bonatuurlik nou elke wortel sal uitruk in die naam van Jesus Christus. Elke wortel van onvergifnis ruk ons nou uit. Ons spreek dit aan in die naam van Jesus Christus. Elke houvas op elke individu se lewe verbreek ek nou in die naam van Jesus. Ek verbreek dit. Ek verklaar jou vry. Ek verklaar jou gesond, innerlik, geestelik gesond. Ek verklaar jou vry in die naam van Jesus Christus. Just let go. Just let go. Just let go. Iemand wat wil sê vir oggend, ek het nodig om terug te draai na God, toe steek vandag op jou hand. Ek wil terugdraai na die Here toe. Baie dankie, nog iemand. Ek wil terugdraai. Ek wil vorentoe gaan. Ek wil terugdraai. Ek wil terugdraai. Dankie Vader vir elke persoon wat nou sy hand opgesteek het en sê ek wil terugdraai na u toe. Ek kies u vandag. Ek kies u. Ek wil nie meer die lewe lei wat ek lei nie. Ek kies u. Ek wil vorentoe gaan. Ek wil u beleef, ek wil u ervaar. You are my God and there is none like you. You are my God. You are my God. Amen. Ons gaan vanoggend 'n bietjie vir mense bid en bedien. En God se Gees is so tasbaar hier teenwoordig. En John gaan kom en hy gaan vir ons net bietjie dan bidding lei en dis ons hart vandag. En hier's baie van ons leierskap en ons ouderlinge wat gaan kom saam bid en Janine, ek wil jou uitnooi om te kom saam bid vanoggend. Sy het deel van ons span gewees en asseblief ouens, kom uit as jy behoefte het. Jy het gebed nodig, kom staan hier voor. Jy kan hier kom kniel, Jean gaan vir ons 'n aanbidding lei en ons span gaan vir jou bid. Ons gaan vir jou hande oplê vir oggend. Ons vertrou saam met jou vir 'n wonderwerk in jou lewe. Kan ek sien? Wie wil eerste opstaan en sê ek het gebed nodig? Kom staan hier voor. En dit gaan die hele tyd soos wat ons uitloop, gaan dit daar bly en jy kan ook soos wat jy uitbeweeg aan weerskante van my is daar twee tafels met mooi huisies. As jy 'n bydrae het, kan jy gerus dit daar gaan plaas.
Dankie dat jy hier was en ons hoop dat jy 'n wonderlike geseënde week het. Tot ziens.